Hallo julle, baie welkom by ons online diens. Dit is lekker om jou te verwelkom vanoggend. Jy kan uitsien na 'n lekker tydjie van aanbidding. Martinus is vanoggend aan die woord en ons sien ook uit na wat hy gaan kom deel. As deel van ons volle reeks en staan saam met my op. Geniet hierdie tydjie van aanbidding of sommer net daar waar jy is. Dis so lekker om vandag saam met jou te kuier in ons reeks oor Fallout.
En daai likkie van Sister Act in die fliek Sister Act, as jy dit nog nie gesien het nie, kom hy die hele tyd in die voorgrond toe wat hy sê, I will follow him. En vanmôre wil ek amper vir jou sing en sê, ons is besig om die Here te volg in hierdie reeks en besig om disippelskap fokus te gee, waarin ons sê, dit is so belangrik dat ek en jy gewoontes oefen wat iets van Christus reflekteer. En vandag wil ek stilstaan by een spesifieke vraag, en daai spesifieke vraag is, behoort ek en jy? Wat ons dink aan behoort, het hulle navorsing gedoen, en hulle het in een spesifieke boek daar oorgeskryf, en een onderhoud met kinders gehad, en die vraag na kinders toe gevat, hoe dink julle kan ons die probleme van ons wêreld oplos? Van die vraag wat hulle vir die kinders gevra het, was dit, hoe kan jy jou baas vra om die werksplek vir jou beter te maak? En jy sien na wat 9 jaar oud is, het gesê, gee mense 'n breek vir 5 ure. En ek seker as jy vandag hierna kyk, dan sê jy, ja, ek het 5 ure nodig. Die ander vraag wat hulle gevra het, wat maak ons met mense wat die reëls breek? En Lily van 9 jaar oud het gesê, laat hulle gymnastiek doen vir 'n maand lank en dan gaan hulle beter wees. Toe het hulle gevra, met biljoene mense in die wêreld, het ons 'n stelsel nodig waar mense nie alleen voel nie, maar actually behoort. En wat sou julle voorstel wees? Van die kinders het geantwoord, maak kos wat kan praat. Wanneer jy dit eet, en wanneer jy dit eet en hulle praat met jou, sal hulle vir jou spesifieke vrae vra van hoe gaan dit met jou en hoe was jou dag? Ek dink hierdie vragie om te kan behoort, ek en jy, is een van die belangrikste vrae wat ons nodig het om te vra in ons lewens. Volgens 'n studie wat hulle gedoen het oor work and loneliness, the loneliness epidemic in die Harvard Business Review, het hulle gesê dat iemand wat alleenheid beleef, is soos iemand wat 15 sigarette 'n dag rook, maar eintlik beleef hoe hulle lewens vernietig word en erger as die effek van 15 sigarette is. So my vraag aan jou vandag is, behoort jy? Iemand moet 'n stelsel ontwerp sodat mense kan behoort. Jesus het dit genoem die kerk. En wanneer ons praat oor die kerk, dan sit ek en jy saam as deel van dit. En toe ons hierdie reeks afgeskop het, het John spesifiek daaroor gepraat, waar hy gepraat het oor wat dit beteken om iets van daai elemente te doen. En ek onthou die skrifgedeelte wat hy gebruik het, was Handelinge 2 vers 42, wat het so sê, hy sê, en hulle het volhard, dat daai woordjie volhard beteken, to devote yourself, in die leer van die apostels, en in die gemeenskap, en in die breking van die brood, en in die gebede. Wanneer hy daai woordjie gemeenskap gebruik, sê die Engelse vertaling het so, hy sê, it's where you belong, it's your family, waar jy behoort. En gemeenskap van die gelowiges beteken eintlik vir my, is hierdie prentjie wat ek die hele tyd sien. It's two fellows in one ship. Twee mense in een plek. Die vraag is, hoe lyk 'n kwaliteit verhouding omgewing? Hoe lyk 'n omgewing waarna ek behoort? Is drie goed wat ek graag na jou toe wil bring vandag, wanneer ons hier oor gesels. En die eerste een is, ek skep 'n omgewing van genade. Wanneer ek dink aan Johannes 1 vers 29, en Johannes besig is om daaroor te praat, dan verwys hy na iets, hy sien Jesus en hy sê, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld weggeneem het. En is interessant, wanneer Johannes hier die woorde gebruik en wanneer hy dit sê, dan sê hy, wanneer ek en jy deel is van 'n gemeenskap van gelowiges, dan sê hy, dis 'n omgewing van waarde. Dis 'n omgewing waar ek verlossing beleef, dis 'n omgewing waar ek verstaan wat die implikasies is van die kruis op my lewe, dis 'n omgewing waar mense my uitdaag, waar mense saam met my die pad stap, wanneer ek uitdaging het oor my sondes, maar is ook 'n omgewing waar ek regtig waar beleef hoe ek en die Here versoen
versoen is met mekaar. Daai woordjie versoen beteken die intensiewe vorm van soen. Dit beteken nie ek en jy moet mekaar nou gaan soen wanneer ons by ons klein groep by mekaar kom nie, maar dit beteken eintlik dat die afstand tussen ons en God weggeneem is, want ons is geherdefinieer en ons is gerestoreer en dis juist die plek waar ons weet in ons gees, dit is wie ons is, maar ons het juist hierdie emosionele omgewing nodig, ons het juist hierdie omgewing nodig waar ons onsself, ons sielsdimensie, ons wil, ons intellek en ons emosies kan belyn met wie ons regtig in Christus is en die perspektiewe van die mense om die tafel in my klein groep bring my juist by daai plek uit. Want die Here het ons gemaak om mense te wees wat in kwaliteit verhouding leef. Die tweede ding wat ek dink verskriklik belangrik is wanneer ons hier oor gesels is juist daai gedeelte waar ons lees in Johannes 1 vers 33 tot 34 praat hy oor en hy sê, en ek het hom nie geken nie, maar u wat my gestuur het om met water te doop, hy het aan my gesê, op wie jy die gees sien neerdal en op hom bly, dit is hy wat met die heilige gees doop, en ek het gesien en getuig dat hy die seun van God is. En is Johannes wat hierdie skryf, en hy sê, dit is so belangrik om 'n omgewing te skep van geregtigheid. En daai woordjie van geregtigheid en kwaliteit verhouding beteken die volgende. Dit beteken dat ek en jy is 'n seun en 'n dogter. En ons het mense om ons nodig, elke oomblik van die dag, wat iets van daai identiteit in Christus in ons lewens kom vasmaak. Wat iets van daai woorde in ons lewens kom vasmaak. Dis die oomblik waar ons saam leef in Christus en mekaar herinner aan wie ons regtig is. Die derde ding, wanneer ons praat oor 'n omgewing van kwaliteit verhouding, dan is dit Jesus wat vir my en jou sê in Johannes 15 vers 4 tot 5, hy sê, bly in my sodat ek in julle kan bly. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok en julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. En baie keer het ons in ons lewens nie 'n omgewing van genade nie. Ons het nie 'n omgewing van geregtigheid nie. Ons het nie 'n omgewing van kwaliteit verhouding nie. Die vraag hier bly staan. Behoort jy vandag aan 'n gemeenskap van gelowiges? En daai gemeenskap van gelowiges kommunikeer waarde. Daai gemeenskap van gelowiges kommunikeer jou identiteit. Daai gemeenskap van gelowiges kommunikeer kwaliteit verhouding. Want ek en jy het nodig om te weet dat Jesus sê, ek is mal verlief op jou. En wanneer ons by mekaar kom in ons klein groepe, wanneer ons saam deur hierdie follow proses werk en ons besig is om hierdie gewoontes aan te spreek, sê ons, dit is so 'n belangrike gewoonte dat ek en jy weet, ons kan dit nie doen sonder mekaar nie. Maar Jesus is so verlief op ons, hy kan ons nie los waar ons is nie. Hy wil graag hê ons moet deel wees van 'n gemeenskap wat regtig iets van dit reflekteer. Rick Mauser skryf het so, hy sê, the extent to which we succeed in aligning our paradigms, processes and programs with the revelation of Christ will determine the extent to which our lives and ministry will step up out of the ordinary and becoming an expression of the glory of God. En as ons in Handelinge 2 dit lees en Lukas daaroor skryf, dan sê hy, hy sê, julle moet bly by die leer van die apostels en julle moet die gemeenskap van die gelowiges eer. Saam moet julle brood breek, saam moet julle bid, sodat julle iets van hierdie kan beleef. Dis die fondasie van kwaliteit verhouding. Dis die fondasie van hoe ek elke dag leef in gemeenskap. Nou, wanneer ons die skrif gaan bestudeer en ons vra, wat is hierdie kwaliteite, wat beteken dit, hoe lyk dit, Martinus? Dan word ek herinner aan die 21 mekaar begrippe in die skrif. Dis juist daar waar ek en jy die lewe saam beleef. Ons kan nie alleen wees nie, hoor net wat sê hy, en ek lees dit vir jou, en terwyl ek dit lees, gaan jy dit sien op die skerm. Die eerste een is, wees deel van mekaar. Dan sê hy, dra mekaar. Dan sê hy,
bid vir mekaar. Dan sê hy, bemoedig mekaar. Dan sê hy, vermaan mekaar. Dan sê hy, hou vrede met mekaar. Dan sê hy, dien mekaar in liefde. Dan sê hy, wees hartlik teenoor mekaar. Dan sê hy, wees gasvry teenoor mekaar. Dan sê hy, vergewe mekaar. Dan sê hy, wees onderdanig aan mekaar. Dan sê hy, verdra mekaar in liefde. Dan sê hy, wees eensgesind onder mekaar. Wees lief vir mekaar. Dra gelyke sorg vir mekaar. Wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Moenie mekaar veroordeel nie. Moenie op mekaar jaloers wees nie, moenie teenoor mekaar sug nie, moenie mekaar beskinder nie, en moenie vir mekaar lieg nie. Wanneer ek hierdie lees, dan besef ek, dit is so verskriklik belangrik, dat kwaliteit verhouding in my en jou lewens, as kinders van die Here gereflekteer sal word, en dat wanneer ons hierdie reeks doen, oor om hom te volg, dan sê ons, dis so belangrik, dat ek en jou hom nie kan volg op ons eie nie, ons het nodig om het saam met ander mense te doen. So kom ons wees deel van mekaar se lewens. Rick skryf het so mooi, hy sê, as the covenant of marriage is at the heart of quality family life, in fact it is the only foundation, so the koinonia, the fellowship bond of the ecclesia, the church, called out ones is foundational to our communities. The quality of life in our local communities and cities and nations is directly related to the quality of community experienced and expressed by believers in those cities. En vandag is my hart dat ek regtig jou kan aanmoedig om te sê, weet jy wat, ons het nodig om in kwaliteit verhouding te wees, en ek weet, ons is allemaal besig, ek weet, daar is 'n klomp goed wat besig is om te gebeur om ons. Maar vandag wil ek vra, behoort jy? Is jy deel van? Is daar mense wat deel is saam met jou? Want om kerk te wees, is nie ek en jy alleen nie, maar om kerk te wees, is om juist saam betrokke te wees in die veranderingsproses van mekaar se lewens. En ek hou so van wat Paulus daar skryf, wanneer hy praat oor die demonstrasie van die liggaam in die 1 Korintiërs 12, en jy moet dit hier van vers 14 af lees, eintlik moet jy daai hele gedeelte lees, maar vandag wil ek afsluit, deur vir jou hierdie gedeelte te lees, wanneer hy daar oor praat, in die Passion Translation uit, is het 'n parafrase vertaling, dit is eintlik 'n prediker, wat besig is, om sy prentjie van die skrif, aan my en jou te demonstreer, maar hoor hoe sê hy dit, begin in vers 14, hy sê, I want you to think about how, all this makes you more significant, not less. A body isn't just a single part blown up into something huge. It's all the different but similar parts arranged and functioning together. If the foot said, I'm not elegant like hand, embellished with rings, I guess I don't belong to this body, would that make it so? If an ear said, I'm not beautiful like an eye, limped and expressive, I don't deserve a place on the head, would you want to remove it from the body? If the body was all eye, how could it hear? If all ear, how could it smell? As it is, we see that God has carefully placed each part of the body right where he wanted it. But I also want you to think about how this keeps your significance from getting blown up into self-importance. For no matter how significant you are, it is only because of what you are a part of. An enormous eye or a gigantic hand wouldn't be a body, but a monster. What we have is one body with many parts, each its proper size and in its proper place. No part is important on its own. Can you imagine eye telling hand, get lost, I don't need you, or head telling foot, you're fired, your job has been phased out. As a matter of fact, in practice, it works the other way. The lower the part, the more basic and therefore necessary.
You can live without an eye, for instance, but not without a stomach. When it's a part of your own body, you are concerned with it. Makes no difference whether the part is visible or clothed, higher or lower. You give it dignity and honor just as it is without comparisons. If anything, you have more concern for the lower parts than the higher. If you had to choose, wouldn't you prefer good digestion to full-bodied hair? Vandag, wanneer ons hieroor gesels, wil ek jou los met hierdie drie vrae. En as jy online kyk, en jy saam met jou familie daar, kom ons bespreek hierdie vrae met mekaar. As jy op jou eie is, wil ek jou aanmoedig, stuur 'n WhatsApp, of 'n SMS, of 'n e-pos, aan jou beste vriend en vra hulle, waar is jy betrokke en hoe lyk dit? Hierdie is die drie vrae wat ek graag by jou wil los. Die eerste vraag is, met wie is jy connected? Wie is daai mense wat jy verantwoordelik hou in jou lewe? Wie is daai mense wat saam met jou huil? Wie is daai mense wat saam met jou lag? Wie is daai mense wat saam met jou bid? Watter gesonde waardes word toegevoeg tot jou lewe in daai gemeenskap van gelowiges? Hoe lyk dit? Wat is die goed wat jy voel besig is om kwaliteit te bring in jou verhouding met ander mense? En wanneer ons deur verskeie goed gaan, wie transisie jou deur daai proses? Vandag, wanneer ons hierdie geleentheid afsluit, wil ek jou los met hierdie storie. Ek onthou in een van ons selgroepe op 'n stadium het ons 'n jong koppel gehad wat die Here net ontdek het. Maar hierdie, hulle was stikkend. Hulle was mense wat behoefte gehad het aan restaurasie. En Christo en Adel se storie is een van daai incredible stories vir my, wat net vir my wys hoe belangrik dit is dat ek sal deel wees van 'n gemeenskap van gelowiges. Dis die storie waar hierdie twee mense by die Here uitgekom het, saam gebly het, nie getroud was op daai stadium in hulle lewens nie. In dieselfde groep, leier Henno het verantwoordelikheid vir daai groep gevat. En hierdie ouens het daar ingeskakel en in ons gesprekke het ons begin praat oor hulle waarde, oor hulle identiteit, wie hulle regtig is. En soos wat die kwaliteit verhouding gebou het, soos wat dit deel geword het van hulle lewens, het hulle besef, maar weet jy wat, ons het eintlik nodig om ons lewens te belyn. Ons gaan nodig hê om apart te bly van mekaar tot die dag dat ons getroud is met mekaar. Want dit is vir ons 'n waarde om iets van kwaliteit verhouding in Christus te reflekteer. En ek onthou in hierdie storie hoe Christo by Henno gaan bly het. Hoe die selgroep verantwoordelikheid gevat het vir daai koppel, want hulle het op daai stadium nie finansies gehad nie. Hulle het op daai stadium nie geweet Jesus hoe werd die trouding nie, want hulle het nou net by die Here uitgekom. Daar's al hierdie goed wat besig is om plaas te vind in hulle lewens. En terwyl hulle besig was om dit te doen, het daai selgroep verantwoordelikheid gevat vir hulle die troue gereël, vir hulle die seremonie gereël, vir hulle die goed bymekaar gesit en gesê ons glo so in kwaliteit verhouding in julle lewens. Ons is bereid om ons lewens te gee om seker te maak dat julle iets van dit reflekteer. En daai storie tot vandag toe is een van die incredible stories in my lewe wanneer dit kom by die plek van ek en jy is connected. Kan ek so afsluit? Behoort jy? Is jy deel van? As jy nie wil in nie, stuur vir ons 'n boodskap aanlyn. Kom ons maak jou deel van 'n kwaliteit verhouding gemeenskap. En kom ons bou hierdie verhouding van wie Jesus gesê het ons regtig is. Daai gewoontes wat ons vestig in hom. Kan ek vir jou bid? Here, dankie dat ons in hierdie oomblik saam kan bid vir elke persoon wat aanlyn na hierdie boodskap luister. My begeerte is, Here, kwaliteit verhoudings wat saam groei, saam ontwikkel en U volg.
Amen. I searched the world, but it couldn't fill me. A man's empty praise and treasures that fade are never enough. Then you came along and put me back together. And every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you. Oh, there's nothing. Nothing is better than you. Nothing.
Dankie Martinus, die Here het regtig geweet wat het ons nodig. Toe hy vir ons gesê het, ons is nie 'n eiland op ons eie nie, maar ons is gemaak om onsself te verbind tot mekaar en te fokus op mekaar. Ek wil vanoggend met jou praat oor die doop wat opkom. 'N Ideale geleentheid as jy sou voel, gelei voel om jouself te laat doop, het ons donderdag, komende donderdag, 'n doopgesprek en dan gaan die doop in ons twee oggenddienste, ons een oggenddiens en ook ons een aanddiens. En albei daai dienste gaan die doop aan gedoen word, so jy is welkom om donderdag aand net die doopgesprek by te woon. Ons het al redelike momentum gekry en ons follow wat ons saam stap as 'n kampus. En dalk het jy nou nog nie jou groepie geregistreer nie, of dalk het jy nog nie as 'n gasheer of as 'n gasvrou opgeteken nie. Ons kommunikeer ook deurlopend met jou as 'n groep en jou as 'n host. So ek wil vir jou vra om op die volgende skakel net vir ons op te teken en dan kan ons ook van daar af lekker met jou kommunikeer reg deur hierdie proses. Mag jy vanoggend ook beleef dat God se beloftes vas staan in terme van jou finansies persoonlik, maar ook vir ons as kampus dat hy sal bly voorsien en vertrou saam met ons in hierdie tyd ook dat ons die Here regtig sal beleef sy hand in sy hart in terme van dit wat ons regtig nodig het vir jou persoonlik, maar bid ook vir ons as kampus. Jy is welkom om enige van hierdie skakels te gebruik, sou jy ook gelei voel om finansiëel by te dra. Seën vir jou. Kyk gou saam met ons, na die familie nuus. Hier is nog 'n hele klomp goedjies wat gebeur. Jesus doesn't want us to just know about him, but to know him and to follow him with everything that we are. Everything in heaven and on earth belongs to him. And we are included in this very victory of Jesus Christ on the cross. Study Break Sessions is 'n inisiatief wat ons begin het sodat tieners 'n kort breek kan vat met hul studies en 'n lewegewende video kan kyk. Ons gaan in die volgende 6 weke Follow Life-Giving Habits se inhoud deurwerk in hierdie video's. Hierdie is beskikbaar op ons Instagram-blad en YouTube-kanaal. As jou tiener graag wil inskakel by 'n Follow-groep, wil ons hulle uitnooi na ons dienste, Vrydae-aande 6:00 en Sondae-oggende 8:30 of 10:15. Al ons young adults, so daar is 'n plek waar jy nie hoef 10 uur in die bed te wees nie. En jy kan vroeër as 4 uur opstaan, maar jy gaan nie regtig nie. Dit is by ons young adults kamp die 17de tot die 19de September. Kyk uit op ons website en registreer so gou as moontlik. Jy het net een vraag om te beantwoord. Wie gaan jy saambring? Jonah, 'n emosionele, hardkoppige jong man, het God selfs in die donkerte van 'n visse maag gaan vind om 'n stad te red. Kom geniet 'n aand van musiek, sang, dans en drama om Jonah se ontdekkingsreis van roeping en vervulling te ontdek, soos 40 ander interessante karakters.